Baie welkom by vanoggend se erediens. Baie dankie ook vir die positiewe terugvoer van verlede week af. Ek het 'n boodskapie ontvang van Tannie Annetjie van der Merwe waar sy sê dit is wonderlik om so ver maar tog so naby aan die gemeente gekoppel te wees. En ons is regtig dankbaar vir die Here vir hierdie tegnologie dat ten spyte van die tyd waarin ons is, dat ons nog steeds so by mekaar betrokke kan wees. Nou ja, ons is allemaal ingeperk en ek het iewers die week gehoor, iemand sê dit is die eerste keer in die geskiedenis van die Christendom dat Christene die wêreld kan red deur voor hulle TV's te lê. So die afkondigings is maar min, die kantoor is toe. Net so 'n paar sake wat ek wil noem. Die eerste is die Ek Glo reeks. Ons gaan voort daarmee. Ons hou by die kalender soos wat julle sal sien. Volgende Sondag, die 5de April, begin ons met hoofstuk 9. So met ander woorde, hoofstuk 9, die Sondag is die inleiding en dan doen ons die Bybelstudie in die week na Sondag 5 April. As jy enigszins hulp nodig het met die aankoop van kruideniersware, kontak asseblief een van die leraars. Daar is 'n hele paar mense wat na verlede week aangebied het dat hulle sal help. Baie dankie vir julle wat aangebied het. En dan hiermee saam, as dit ooit sou gebeur dat jy nie meer kos in die huis het nie, dat jy asseblief vrymoedigheid sal neem om die gemeente te kontak. Dan twee praktiese reëlings rondom die erediens vanoggend. Die eerste is, tydens die diens gaan ons sing. So as jy bietjie selfbewus is, fluister sing dan net saam, maar probeer om nie net die woorde te volg nie. Neem deel, al beweeg jou lippe net saam. Ons kan maar bly sit terwyl ons sing. Kan ek egter vra dat as dit vir julle moontlik is, dat ons sal staan tydens die geloofsbelydenis. En dan die dankoffer. So tydens elke erediens gaan daar ook vanoggend geleentheid wees vir die dankoffer. Hou 'n koevertjie of koevertjies gereed daarvoor. En as alles weer aan die gang is, dan kan ons dit kerk toe bring. Die jongste persoon kan dalk die diaken wees. En nou onthou, deel van die diaken se werk is om die mense in die kerk te tel. So, hoekom nie vandag se datum op die koevertjie skryf en hoeveel mense saam geluister het nie, dat eendag kan ons in die konsistorieboek skryf hoeveel mense betrokke Sondag in die kerk was. Want onthou, die kerk is nie toe nie. Dit is net die kerkgebou wat vir rukkie toe is. Die eerste Christene het vir byna 400 jaar nie kerkgeboue gehad nie. Hulle kerk was in huise. Die kerkgebou is 'n wonderlike bonus. Ja, en ons mis dit regtig om nie so feestelik saam op 'n Sondag te vergader en te aanbid en saam te sing nie. Maar die kerk is nie toe nie. Dis net die kerkgebou wat vir 'n rukkie toe is. Weereens baie welkom en baie dankie dat jy by ons inskakel. Kom ons begin ons ontmoeting met die Here. Ons buig ons hoofde in aanbidding. Ek kyk op na die berge. Kom my hulp daar vandaan? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Amen. Geliefdes, ek groet julle in die naam van die Here. Genade, barmhartigheid en vrede vir jou van God ons Vader, van Jesus Christus, deur die werking van sy Gees. Kom ons sing 'n loflied saam, lied 188. Maar voordat ons dit sing, wil ek eers iets sê oor die skrywer van hierdie lied. Martin Rienkart is gebore in 1586 en hy was 'n predikant in Duitsland. Tydens sy bediening was daar die groot plaag van 1637 waar hy 4000 mense van sy dorpie en omgewing moes begrawe. Hy sou ook sy eie vrou in daardie tyd moes begrawe. Die plaag is opgevolg deur 'n hongersnood, so erg skryf hy, dat hy een keer 'n groep van 40 mense in die straat sien beklei het oor 'n dooie kat. In die tyd het Martin Rienkart hierdie lied geskryf wat oor die wêreld heen bekend sou word en uiteindelik opgeneem sou word in ons liedboek. Hoe klink 'n lied wat gebore is te midde van soveel smart en leed? Dit is die bekende lied 188. Kom dank nou almal God met hart en mond en hande. Kom ons sing dit en ons herinner mekaar dat maak nie saak wat nie,
ons altyd dankbaar in die Here moet en kan wees. Ons verootmoediging vanoggend kom uit Jesaja 1 vers 18 waar die Here 'n wonderlike uitnodiging maak. Hy sê, kom toch, laat ons die saak met mekaar uitmaak, sê die Here. Al was julle skarlakenrooi van sonde, julle sal wit word soos sneeu. Al was julle purperrooi, julle sal wit word soos wol. Ons het die Here se vergifnis elke dag nodig. Kom ons vra dit van hom, hy nooi ons vanoggend om die saak met hom reg te maak. En daarom wil ek geleentheid gee vir stil gebed, waar jy hierdie uitnodiging van die Here jou eie maak. Kom toch, laat ons die saak met mekaar uitmaak, sê die Here. Al was julle skarlakenrooi van sonde, julle sal wit word soos sneeu. Al was julle purperrooi, julle sal wit word soos wol. As riglyn vir ons dankbaarheid, kom ons luister na die opsomming van die wet in Matteus 22. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Kom ons sing saam met Retief Burger van God se liefde en van sy vergifnis. Juich ons harte en bedank wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. God is liefde,
juich sagte en bedank wat liefde doen dat hy ons seën gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat hy wat eerste lief gehad het in liefde ons vergeet, nou kan ons sy God gebore uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. Het is waar vir Gods liefde, Gods liefde, jy gesaarte en bedank van liefde doen. Dat hy ons seën gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeet, nou kan ons uit God gebore uit die brok van liefde leef, uit die brok van liefde leef, uit die bron van liefde leef. Kom ons staan, dan doen ons belydenis van ons geloof. Om te staan is 'n teken van oorwinning. Kom ons sê staande vir die wêreld en kom ons sê staande vir hierdie siekte en kom ons sê staande vir die moontlike ekonomiese swaarkry wat op ons wag, wat ons vas en seker glo. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Dankie Here, dat ons as gemeente vanoggend voor U kan saamkom om aan U al die lof en die eer en die aanbidding van ons harte te bring. Ons is U kinders en ons behoort aan U vir tyd en ewigheid. Dankie dat ons weet, elke haar op ons kop is getel, dat U vir ons sorg en ons in die holte van U hand hou. Here, ons dra besonderlik ons land aan U op in hierdie moeilike tyd waarin ons verkeer. Gee tog dat hierdie siekte nie te veel sal versprei nie en bewaar ons land en sy mense. Here, ons dra 'n wêreld in nood aan U op. Wees ons tog genadig, Here. Gee tog dat daar spoedig 'n enstof of behandeling sal kom. Ons bid vir elkeen wat bekommerd is oor die dag van môre, wat nie weet waar volgende maand se geld vandaan gaan kom om rekeninge en water en ligte te betaal nie. Here, ons kom pleit by U vir uitkoms. Wees met elkeen wat siek is, hulle families wat diep bekommerd is oor hulle. Ons bid vir elke dogter en dokter en verpleegspersoneel wat self blootgestel is, dat U vir hulle veilig sal bewaar. Gee Here dat ons in hierdie akelige storm wat ons getref het, bewus sal wees dat U, soos wat ons verlede week gehoor het, op die water na ons toe aangestap kom en telkens ons hand gryp as ons begin sink. Seën ons nou by die lees en oordink van U woord. Praat met ons Here. U kinders luister. Amen.
Dit is vanoggend die vyfde Lijdensondag. En so met al die dinge wat so skielik gebeur en op ons is, kan 'n mens maklik tred verloor met dit waaroor dit werklik gaan. Nooit mag 'n virus of enigiets anders in die skepping ons denke en ons harte so oorheers dat het ons verblind vir die kruis van Jesus nie. Kom ons lees vanoggend 'n gedeelte uit die lydensgeskiedenis van Jesus. Ons lees saam met Johannes 19 vanaf vers 17. Jesus word gekruisig. Jesus het self sy kruis gedra en uitgegaan na kopbeenplek toe, soos het genoem is in Hebreeus Golgotha. Daar het hulle hom gekruisig en saam met hom twee ander, een aan elke kant met Jesus in die middel. Pilatus het ook 'n opskrif geskrywe en het aan die kruis gesit. Daar het geskrywe gestaan, Jesus van Nazareth, die koning van die Jode. Baie van die Jode het hierdie opskrif gelees, omdat die plek waar Jesus gekruisig is, naby die stad was. Die opskrif was in Hebreeus, Latijn en Grieks. Die priesterhoofde van die Jode het toe vir Pilatus gesê, moenie skrywe die koning van die Jode nie, maar skrywe, hy het gesê, ek is die koning van die Jode. Pilatus het vir hulle gesê, wat ek geskrywe het, het ek geskrywe. Toe die soldate Jesus dan gekruisig het, het hulle sy boklere gevat en dit in vier dele verdeel, vir elke soldate deel. Hulle het ook sy onderkleed gevat. Dit was sonder naad, van bo af in een stuk geweef. Hulle sê toe vir mekaar, ons moet dit nie skeer nie, kom ons lood wie dit moet kry. Dit het gebeur sodat die skrif vervul kan word waar dit sê, hulle het my klere onder mekaar verdeel en vir my kleed het hulle geloot. Dit is wat die soldate gedoen het. By die kruis van Jesus het ook nog sy moeder en sy moeder se suster en Maria, die vrou van Klopas en Maria Magdalena gestaan. Toe Jesus sy moeder sien en die disipel vir wie hy baie lief was, wat daar by haar staan, sê hy vir haar, daar is die seun. Daarna sê hy vir die disipel, daar is jou moeder. Van daardie oomblik af het die disipel haar in sy huis geneem. Hierna het Jesus, met die wete dat alles klaar volbring is en sodat die skrif vervul kan word, gesê, ek is dors. Daar het 'n kan vol suurwyn gestaan. Die soldate het toe 'n spons vol suurwyn op 'n hisoptakkie gesit en dit teen sy mond gehou. Nadat Jesus die suurwyn gekry het, het hy gesê, dit is volbring. Hy het sy kop vooroor laat sak en die laaste asem uitgeblaas. Tot sover ons skriflesing, dit is die woord van die Here, mag dit geseën word aan ons harte. Ek het afgekom op 'n merkwaardige skildery van Sergei Tsjepik, 'n kunstenaar van die Oekraïne, wat die kruistoneel uitbeeld. Wat hierdie skildery anders maak, is dat dit geskilder is vanuit Jesus se oogpunt. Met ander woorde, van wat hy moes gesien het, waar hy aan die kruis hang. Die meeste kruistonele is waar ons na Jesus kyk. Hierdie kunswerk is egter vanuit die perspektief van die kruis, na die mense om die kruis. Sergei het dit reg gekry om op 'n meesterlike wyse die wye spektrum van emosies vas te vang van die groep mense daardie dag om die kruis. Vir die van u wat net luister na die klankbaan, ek gaan nou inzoom op die kunswerk en die figure en emosies probeer beskryf. Almal van hulle kyk skuinsweg op na die kruis met die skaduwee van die kruis wat op die groot voorgrond val. Links in die hoek staan twee skrifgeleerdes met weggesteekte selfvoldaanheid. Langs hulle staan 'n man wat sy kop in afgryse vasgryp. Onder hom speel twee kinders wat nie veel erg het aan alles nie. Een wat snaakse gesigte trek. Voor die kinders sit 'n man met kruisbene op die grond, kop onderste bo. Daar is 'n figuur van 'n vrou wat half oopmond
staar na die kruis, amper gehypnotiseer. 'N ander vrou hou haar hand versla oor haar mond. Agter haar gooi 'n man sy arms versla in die lug. 'N ander een hou homself vas asof hy koud kry. Op die voorgrond is twee figure prominent. Dit is Maria en Johannes. Johannes wat met hangskouers op 'n beteterde manier na die kruis staar. Maria wat op die voorgrond sit lê. Sy is moeg en uitgemergeld. Sy het nie eens krag om op te kyk na die kruis nie. Hierdie kunstenaar het baie grafies iets van die emosies vasgevang van mense wat totaal oorbluf was en nie kon glo wat besig was om voor hulle af te speel nie. Almal het verwag dat Jesus daardie naweek gekroon sou word as die Messias koning en die juk van die Romeine sou afgooi. Maar toe ontvou tonele wat hulle in hulle wilste drome nie voorsien het nie. Ek wonder as daar 'n geheime kamera in ons huise was, wat ons die afgelope week sou afneem as ons na die TV-nuus gekyk het. Sou daar dalk sulke foto's gewees het? Ek en jy wat totaal oorbluf is en nie kan glo wat voor ons afspeel nie, wat byna half gehypnotiseerd, half oopmond die nuus laat insink, dat 'n skaatsbaan in Spanje gebruik word vir die oorledenes. Foto's van ons waar ook ons koppe in afgryse vasgryp oor satellietfoto's waar Iran waarskynlik besig is om slootgrafte te grawe. Foto's van ons waar ons verstar na die TV-skerm staar as berig word van 919 mense wat op een dag in Italië dood is. Verlede jaar het ons 'n reeks oor die sewe kruiswoorde gehad. Dit is die sewe keer toe Jesus aan die kruis gepraat het. Kom ons luister vanoggend weer daarna, maar hierdie keer vanuit 'n ander perspektief. Verlede jaar het ons geluister na die woorde terwyl ons na die kruis gekyk het. Kom ons luister hierdie jaar terwyl ons na onsself kyk. Want toe Jesus hierdie woorde gesê het, het hy dit eintlik bedoel vir hulle, vir ons wat so verwese en verward daar rondom die kruis gestaan het. Kom ons luister na hierdie woorde en laat toe dat die Here met ons praat en vir ons rigting en leiding gee waar ons ook vandag verwese en verward voel. Die eerste woorde wat Jesus gesê het waar hy aan die kruis hang, of waar hy aan die kruis vasgespijker is, is in Lukas 23 vers 34, waar Jesus sê, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jesus se eerste woorde was woorde van vergifnis. Daardeur wil hy vir jou en my sê, dat het nie saak maak hoe deur mekaar, en hoe onderstebo ons wêreld ook al mag wees nie. Vergifnis. Herstelde verhoudings moet altyd die eerste woord in ons lewe spreek. Die kruis se twee dwarsbalke moet ons altyd herinner aan die versoening wat Jesus kom bring het. Die vertikale balk, versoening tussen God en mens, en die horisontale balk, versoening tussen mens en mens. Vergifnis bly die hoogste roeping en taak van God se kinders. Dit moet ook ons eerste woord in hierdie verwarde situasie wees. In hierdie tyd, glo ek, het Christene 'n gulde geleentheid om op een of ander manier uit te reik en stikkende verhouding so ver as moontlik te probeer herstel. Dis nou die tyd en die kans om die strydbuile te begrawe. Kom ons gryp hierdie geleentheid aan met albei hande. Dit is wat Jesus gedoen het. Kom ons volg in sy voetspore. Kom ons bid vergifnis en kom ons bid versoening oor ons land. Oor elkeen van ons wat persoonlik te nagekom is.
Kom ons bid vir versoening en vergifnis. Want geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Mag die Here jou in hierdie tyd op die een of ander manier gebruik om 'n wonderlike kanaal van sy versoening en vergifnis in hierdie wêreld te wees. Die tweede kruiswoord, Lukas 23 vers 43. Jesus sê, ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Hoe nodig het ons nie om dit te hoor nie. Ons het te doen met 'n siekte wat mense se lewens eis. Genadiglik is die persentasie laag, maar dit bly steeds 'n ontstellende werklikheid. Vir ons as gelowiges is hierdie woorde vertroostend in hierdie tyd. Want Jesus sê vir die man langs hom, ek verseker jou. En 'n mens hoor die troos. Ek verseker jou dat hierdie lewe nie al is waaroor dit gaan nie. Dat as jy jou oë hier toe maak, jy dit oopmaak in die ewigheid saam met my. Maar daar is ook 'n stille waarskuwing in hierdie woorde, want Jesus sê dit nie vir albei mans nie. Slegs die een wat na Jesus uitroep, slegs die een wat sy vertroue in Jesus plaas, ontvang hierdie heerlike versekering. Ons het 'n unieke geleentheid waar die mensdom gekonfronteer word met sy sterflikheid en broosheid. Mag die Here jou en my op die een of ander manier gebruik om die goeie nuus van 'n lewe hierna te bring. Die goeie nuus van die paradys. Paradys wat reeds aan hierdie kant van die graf begin. Die oomblik wanneer jy jou vertroue plaas en jou lewe oorgee in die hande van Jesus. Die derde kruiswoorde is opgeteken in Johannes 19 vers 26 en 27 waar Jesus vir Maria sy moeder sê, daar is die seun. Daarna sê hy vir die disipel, daar is jou moeder. Jesus maak voorsiening vir Maria. Sy was toe reeds 'n bejaarde weduwee en sy was afhanklik van Jesus as haar oudste seun om vir haar te sorg. Wat sou nou van haar word? Jesus ken Maria se kommer en daarom gee hy aan Johannes die opdrag om vir haar te sorg. En Johannes gehoorsaam. Van daardie dag af het Johannes haar in sy huis geneem. Jy is dalk vanoggend die bekommer oor wat finansiëel van jou gaan word. Jou lyn van inkomste is dalk in een oomblik afgesny deur die aankondiging van inperking. My hart gaan so uit na 'n vrou hier in ons omgewing wat blomme aflewer aan besighede. Dis haar enigste inkomste. Nie almal van ons is so gelukkig om te kan terugval op 'n bietjie spaargeld of familie wat kan uithelp nie. Hoor die Here se belofte in hierdie kruiswoord aan jou, dat hy vir jou sal sorg, dat hy vir jou iemand sal voorsien. Daar sal 'n Johannes op jou pad wees. Moenie verlam word deur die vrees oor wat van jou gaan word nie. Die vierde kruiswoord, Johannes 19 vers 28. Jesus sê, ek is dors. Dit is die enigste keer wat Jesus laat deurskemer iets van sy fisiese lyding aan die kruis. Hy sê nêrens ek het pyn nie of ek het ongemak nie. Net hierdie woorde, ek is dors. Water is die heel mees basiese ding wat ons nodig het om te oorleef. Ons kan vir dae sonder kos, maar nie sonder water nie. Kan ons iets dieper in hierdie woorde vanoggend lees met die situasie waarin ons tans is? In Matteus 25 sê Jesus, ek was dors en julle het my niks gegee om te drink nie. Honger en my niks gegee om te eet nie. En dan sê Jesus, vir sover ons dit aan die geringstes gedoen het, het ons dit aan hom gedoen. Ons kan dalk hierdie woorde in die weke en in die maande wat kom meer en meer begin hoor. Ek is honger. Ek is dors. En dat die Here aan ons die genade sal gee om sy stem in dit te hoor. Die kerk en elke gelowige staan waarskynlik voor 'n ongekende uitdaging
en dat ons gereed sal wees om te antwoord op die fisiese nood om ons, soos die kerk oor al die eeuwe gereed gestaan het om mense in nood te help. Dit is wat van ons kerk maak. Dit is wat van ons die liggaam van Jesus op aarde maak. Dit is 'n groot uitdaging vir ons, maar ook 'n wonderlike geleentheid om 'n getuienis van die Here se liefde te wees. Die vyfde kruiswoord, Matteus 27 vers 46. My God, waarom het U my verlaat? Sal ons ooit in staat wees om die diepte van hierdie woorde te peil? Jesus, die tweede persoon in die goddelike drie-eenheid, wat uitroep, my God, waarom het U my verlaat? Hoe moet 'n mens dit verstaan? Die nagmaalsformulier stel dit so mooi, dat Jesus hierdie woorde uitgeroep het, in jou en my plek, sodat ons kan weet, ons sal nooit deur God verlaat word nie. Luister mens na die nuus oor hierdie siekte wat so versprei en feitelik almal tref, selfs groot geloofsleiers, dan wonder 'n mens stilweg, het die Here ons nie dalk vergeet nie? In jou persoonlike omstandighede voel dit of God dalk ver weg is en of hy jou in die steek gelaat het en of hy nie regtig omgee nie. Kom ons maak Psalm 23 opnuut ons eie, waar die Here beloof, hy sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Dat selfs al gaan jy deur 'n dal van doodskade wee, is hy by jou. Sy stok en sy staf vertroos jou. Aan die kruis het Jesus uitgeroep, my God, waarom het U my verlaat? En daarmee het hy hierdie vraag vir altyd uit ons monde kom wegvat. Glo dat die Here jou herder is, selfs in die dal van donker dieptes. Hou vas aan sy hand, want hy sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Die sesde kruiswoord, Johannes 19 vers 29, dit is volbring. Letterlik beteken die woord, dit is afgehandel, dit is voltooi. Dit is 'n woord wat 'n slaaf sou gebruik as sy eienaar hom sou vra, is die skottel goed gewas? En die antwoord sou wees, tetelestai, dit is gedoen. Daarmee sê Jesus, dat dit wat hy op aarde gestuur was om te kom doen, nou afgehandel is. Vir die groepie verdwaasdes, wat daardie dag daar om die kruis gestaan het, moes dit besonderlike lig in hulle gemoed gebring het. Dat dit wat hier afgespeel het, was nie een groot tragedie nie, maar dat Jesus in beheer was. Dat hy in elk geval vooraf gesê het dat dit gaan gebeur, want sy bloed moes vloei tot die vergifnis van baie se sonde. Ook in ons situasie kan ons weet, God is in beheer. Al lyk dit nie altyd so nie, en al voel dit nie altyd vir ons so nie. In God se soewereine raadsplan gaan hierdie ding nie ongesiens verby nie. In sy almag glo ons en weet ons dat die Here alles ten goede laat meewerk. En daarom hoef ons nie beangs ons koppe vas te gryp nie, asof dit die einde van die wêreld is nie. Die kruiswoord, tetelestai, herinner ons, God is in beheer. Die laaste kruiswoord, Lukas 23 vers 46, Vader, in U hande gee ek my gees oor. Hierdie woorde van Psalm 31 vers 6 was 'n voorgeskrewe Joodse kindergebed. Van kleins af het Jesus hierdie woorde gebid. Maria het hom so geleer en nou terwyl hy sy laaste asem uitblaas, is hierdie eenvoudige kindergebed op sy lippe. Vader, in U hande gee ek my gees oor. Sonder angs gaan Jesus die dood tegemoet. Hy sterf in volkome vrede en volkome oorgawe aan God. Wat 'n blywende indruk sou dit nie laat op hulle wat met piering verskrikte oë dit alles aanskou het nie. Dat dit maak nie saak wat die lewe na jou en my kant toe gooi nie. Om te leef
en te sterf in volkome vrede en oorgawe aan God. Mag hierdie vrede, wat alle verstand te bowe gaan, ook oor jou hart en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Mag ook jy die genade ontvang om in hierdie tyd wat vir ons voorlê met kinderlike vertroue tegemoet te gaan. Amen. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my, in U hande is ek veilig. U laat my by 'n feestmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal thuis wees in die huis van die Here, tot in lente van dae. Amen. Kom ons verheerlik die Here met ons offergawes. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy is my bron en hy is my redding, die een op wie ek wag. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed, prys die Here, als wat lewe, prys die Praise the
vesting. Die Here is my krag. Hy's my bron en hy's my redding. Die een op wie ek wag. Ons slotlied is lied 396 en die woorde wat so aansluit by die skildery wat ek vertoon het. Aanskou die heiland, sien die kruis. Kom ons sing lied 396 terwyl ons bly sit. Mag die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees by elkeen van julle wees. Amen.